Kom hier ring vir my aan, asseblief. April 2026, Woensdagoggend. Goeiemôre julle pragtige mense. Hoe gaan dit vanoggend? Hier in Pretoria is dit nat en koud. Ek het nog nie 'n warm top aangetrek nie, maar is koel. En ons gaan vandag gesels oor 'n hele paar goedjies. As ek sê 'n hele paar goedjies, ons soek so 3 of 4 hooftemas. En hierdie is vir ons baie belangrik om te verstaan wat gebeur het in die geskiedenis en wat vir ons voorlê, julle weet. So ons gaan weer kyk na grond. Ek het 'n ou gekry gister wat hy het nou weer so 'n sleg sê ding gehad op die YouTube kanaal. En ek het maar sy ou sê dingetjie gedelete. Want sulke tipe mense het nie 'n idee nie. Hulle het nie 'n idee nie, jy weet. Ek het nou al gedink aan, jy kry sekere groepe mense. Selfs onder ons boere Afrikaners en Afrikaner volk, jy kry sekere groepe mense. Jy kry die ouens wat, kom ons noem hulle maar die slim groep. Hierdie ouens wat gegaan het en geswat het, en hulle het professore geword, en doktore, en al hierdie goed. En hulle weet waaroor die goed gaan, wetenskap, biologie, hulle weet waaroor die goed gaan. Maar in daardie groep, het jy meer links as regs. Hoor jy wat ek wil sê? Jy het meer links as regs in daai groep. Dan het jy die volgende groep. Hulle is nie daar om Jesu Rudy. Hulle is nie daar om professore te word of dokters te word nie. Maar hy wil 'n graad hê in administrasie of in wat ook al. Jy weet, ingenieurswerke, en hy wil daai tipe job doen. Nou daai groep ouens is so 50% links en 50% regs, plus minus. Dan het jy die grootste groep, die middelgroep. Dis ouens wat diplomas gaan swat het, college toe gegaan het, en hy het van my werk, ordentlike werk gekry, het homself gehelp, miskien op sy eie voete, en al hierdie tipe van goed. En hierdie groot groep, en dit is 'n groot groep, is meerendeels regs. Meerendeels regs. Hy wil aangaan met sy lewe, hy wil sy eie ding kan doen, hy wil sy eie braaitjie kan maak met hy wil, wanneer hy wil. En hy wil nie beïnvloed word deur die dinge wat hier rondom hom aangaan nie. Hy wil aangaan met sy eie familie en sy goed. So hierdie ouens is so meerendeels regs. Dan in ons volk het jy 'n volgende groep. Jy sien hierdie groep baie maklik, jy herken hulle baie maklik. Hierdie is die groep wat elke 10-15 minute buitekant 'n fabriek staan met 'n skyf in die mond. Hy vat nou eers 'n smoke break. Hierdie tipe mens kon nie regtig baie ver gevorder het in enige besigheid nie. Hy kan nie regtig entrepreneurskap aan die dag lê en sy eie ding doen nie. Hy weet nie hoe nie. Goeiemôre Pieter. Hy weet nie hoe om te doen nie. Daai groep is 'n gevaarlike groep. Daai groep is 'n gevaarlike groep. Want hy vorm 'n opinie. En as alles is die verkeerde opinie, hy weet nie hoe om uit daai opinie uit te kom nie. Hierdie is 'n gevaarlike groep. En in hierdie groep is 50% van ons boereleiers tans. En dit is skrikwekkend. 50% van ons boereleiers is in daardie groep.
Hy vorm 'n opinie. Hy het nie 'n ander plan nie, maar hy vorm 'n opinie. En sy opinie tel, maak nie saak nie. Hy kan nie uit die boks uit dink nie. Dis die moeilikste groep om mee te werk, is daai groep. En dan het jy, ek kan nie, die laaste bietjie is die kan nie worry groep. Die kan nie worry groep. Hy gaan vuil werk toe, hy kom vuil by die huis aan, hy's vuil oor die naweek. En ons het baie van hulle ook. En daai groep is, hulle is nie eens regs nie, hulle is eintlik net mooi niks. Hulle is net mooi niks, maar nie goeiemôre. Hulle is net mooi niks. Hulle gaan net saam. Hulle gaan net saam. En as daar 'n trok moet omval met goedere in, dan sal hulle ook die kans gryp, net soos Afrika om hy goed te gaan vat. Dis die kan nie worry groep. Ons is nie bekommerd oor hulle nie, maar ons het 'n taak om na hulle ook te kyk. Dis daai tweede groep. Dis daai tweede groep wanneer hy nie 'n plan het nie, wanneer hy nie 'n opinie het nie, of wanneer hy wel 'n opinie het, maar wat totaal en al verkeerd is. Nie goed deurgedink nie. Sy eie ding wil doen. Dis daardie ou wat jou vloek. Wat vir jou sleg sê. Wanneer jy wel sit met 'n plan, wanneer jy wel 'n idee het, wanneer jy wel weet wat om te doen. En al wat ek doen met daai tipe mense is ek delete hulle net. Ek blok, delete, that's it. Ek gee mense 'n tweede kansie. Maar hulle is 'n baie gevaarlike groep. En met verkeerde retoriek kan hulle baie mense na hulle kant toe swaai. Baie mense. Nou, ou Jaco het vir my iets gestuur op Facebook. Omdat ek myself so min steur aan die nuus deesdae. Het ou Jaco vir my iets gestuur. En ek wil net vir almal sê wat goeie stuur, baie dankie. Soos Rudy en Rudy stuur ook gereeld. En ou Mani wat vir my die koerante stuur en so aan. Maar kyk nou net, hierdie was nou op die ULA groep, United Liberty Alliance groep. Kom ons kry hierdie ding nou en ons bære nou hierdie ding once and for all. Die United Liberty Alliance groep is die groep wat gestig is deur Hein Marks. En ek is nie skaam om sy naam te noem nie. Hierdie groep is gestig deur Hein Marks. Hein Marks is 'n slim man, hy is 'n briljante man. Hulle het in 2012 het hulle 'n proses aan die gang gesit, waarvoor ons baie dankbaar is. Hulle het die internasionale reg bestudeer, en hy het 'n span bymekaar gemaak, en hulle die internasionale reg bestudeer, en ons konstitusie bestudeer, en hulle het 'n plan opgetrek, waarby ons kan sesseer onder hierdie gemors uit wat nou bokant ons is. Well done. Goeie plan. Ek het in einde Januarie 2016, ek het die e-mail, het ek vir Hein gesien in sy huis. Toe het ek vir Hein gesê, jy ken nie vir my nie, jy weet nie wie ek is nie. Dit is 2016. Ek het vir hom gesê, maar ek sal dalk eendag vir jou moet vra om vir ons die boererepublieke te bestuur op 'n politieke manier, want dit sal dan nodig wees. En hy het gesê, hy het my rug. Ons het hand geskud daarop. Hy het my vertel van waarmee hulle besig is. En Hein se vrou was op daardie stadium siek gewees. Ek het ook 'n koffie daar gedrink, tussen die palms wat so, in sy huis. Dit was tipe van, daar was kamers wat hulle uitverhuur het vir mediese doeleindes en goed. So ek weet waarvan ek praat, ek was daar. Nou, Hein het hierdie proses in 2022, het hy
oorgedra aan Dr. Sean Stewart van die United Cape States, die Verenigde Kaapse State. Hoe weet ek dit? Ons het dit op video. Ons het dit op video. Nou is daar 'n groot bekgeveg op die ULA blad. Nee. En hierdie is wat Hein sê. En hy praat met 'n vrou met die naam van Valerie. Hy sê, Valerie, ek is hier en die storie dat ek blykbaar alles vir Sean oorgegee het, is 'n blaatante leuen. Hein, jy lieg. Ons weet jy lieg. Ons het hoeveel vergaderings gehou oor dit wat tussen jou en Sean gebeur het. Jy het alles aan Sean oorgedra, die hele boks om dice, die hele boek, so dik, kan jy eens my hande op die Facebook video behoorlik opmaak. Jy lieg. Dis op video. En 'n paar jaar gelede, ek dink dit was in 23, het jy eintlik jou hande aan Sean hulle afgevee, want jy het ingevoeter in die Kaap in, en jy wou met die bankwese daar betrokke raak. Dis wat jy wou doen. Ek ken nie al die detail van dit nie, maar ek weet van dit. Julle wou hierdie Amerikaner gebruik om geld vir julle te genereer. En daai ou was ook maar net 'n foefie, man, hy het julle geld gesteel. Hy het nog niks gedoen vir julle nie. Wel, tot daai tyd toe. Miskien het hy nou al vir julle iets gedoen waarvan ek nie weet nie. Kyk nou wat sê hy so. Sean en sy trawante wat die proses gekaap het al ongeveer 4 jaar gelede. Nie ongeveer 4 jaar gelede nie, 2022. 4 jaar gelede. Kan absoluut niks wys van wat hulle gedoen het vir ons vryheid nie. Nee, ons kan alles wys. Ons kan alles wys. Ons het die Federale Alliansie van Suidelike Afrika gestig. Al ons dokumentasie is in plek. Ons het alliansies geteken met konings. Ek het die handtekeninge. Het ons al die konings? Nee, dis nie nodig nie. Gaan ons nog konings teken? Dalk kry ons die geld voor die tyd. Dan gaan ons die konings teken nie. Nie nou nie. Sean het hard gewerk op hierdie stryd. En Sean is gefokus om die fondse in te samel wat ons nodig het om hierdie juk van ons skouers af te gooi. Sean is daarop gefokus. Ek is daarop gefokus. Van die federale kant af en ambassadeur Henry McCarter is daarop gefokus. Ons kan vir julle vergadering op vergadering wys waar ons pogings aangewend het om fondse in te win. En die laaste een was 2 weke gelede. 2 weke gelede. Ons het die regte mense nodig om in die plan in te koop, sodat ons kan doen wat ons moet doen. En as ons nie die regte mense kry nie, dan doen ons dit self. Soos ek vir julle gesê het, ek loods die toep môre, deur die genade van bo. Die toep is klaar. Ek moet hom net connect aan my bank, en ek moet 2 groepe connect aan my bank. 'n Toets doen in Namibië, Suid-Afrika en in die United Arab Emirates, moet die toets doen. En Bob's jou uncle, soos hulle sê in Engels. Kyk wat sê hy volgende. Ek sal graag by hulle wil hoor, wat is hulle plan dan nou? Of het hulle vergeet dat ek ook sonder om 'n sent van die publiek te kry, die totale selfbeskikingsidee nie net by die honderde duisende Suid-Afrikaners tuis gebring het nie, en ja, ook die dure regsproses af te handel. Ja, hy het geld uitgehaal. Ons almal het geld uitgehaal. Ons almal het geld uitgehaal. Ons almal haal nog steeds geld uit. Maar Hein, wie Hein is, het weggestap van die proses af. Hy het weggestap van die proses af. Hoor julle wat ek vir julle sê? Hy het weggestap van die proses af. Nou soek hy weer 'n look-in. En kyk hoe beledig hy vir ons.
Hulle klink vir my tipies soos die ANC wat alles op 'n skinkbord gekry het en kon daarvan niks maak nie. Ek los hulle want hulle is besig om hulle self goed te hang. Ja. Hein Marx. Wanneer daar die tyd kom te Prieska, en dan moet 'n oorgangsregering gevorm word vir die Boererepubliek. Want die staatspresident gaan gekies word daarso. Dan gaan ek my woord hou en ek gaan nog steeds vir jou vra om die interim gedeelte te hanteer, die oorgangsprosesse tot ordentlike regering en 'n republiek. 'n Republieke staat, wat ook ons dit gaan doen. Selfs wat ek gaan doen met Miller in die Kaap. As hy nog in die game is teen daai tyd. So dit is die waarheid omtrent hierdie hele storie. En ek sal in my opskrif sal ek sê, Hein Marx, wat nou? Dan kan ek julle dit maar na hom toe forward. Ek gee nie om nie. Ek is deel van die proses. Ek weet wat gesê was en hoe die dinge uitgedraai het. En indien hy wil, kan ons 'n videovergadering met Sean reël en ons kan oop kaarte speel met mekaar en ons kan ander betrokkenes bykry en ons kan daaroor gesels. As Sean dit wil doen, is nie 'n probleem nie. Sean het al die reg om te weier. So dis die een ding. Die ander ding is dat daardie mense wat nie eintlik weet waaroor dinge gaan nie. Jy weet. Hulle maak dit moeiliker vir die res van ons om te doen wat ons moet doen. Maar ons, en luister baie mooi na my, ek het nie daai groep nodig nie. Ons het nie daai groep nodig nie. Ons het nie. Wanneer die tyd kom in die boere beweeg, dan gaan ek nie omgee as sekere boeregroeperings wegbly nie. Want daai tipe ou sal nooit met jou saamwerk nie. En ek het gister gepraat van Frans Jooste as 'n voorbeeld. Frans was halfhartig geweest om met ons saam te werk. Ek smeer hom nie swart of enige so iets nie, moenie dit dink nie. Ek weet waarvan ek praat, my span was ook daar. Hy het gehim en geha, ja, him en ha. Selfs as hierdie groot vet gat ou hierso in Pretoria Noord. As ek deur my lyste gaan, sal ek sy naam kry, maar hy was 'n rugsteker. Ek sal nie saam hom werk nie. So groot vet ou, hy kan skaars beweeg, maar hy wil vir die boere beskerm en plek maak op die plase en al sulke goed. Sê jammer, ek kan nie nou sy naam onthou nie. Flippin' useless ou. Vir sy groepie mense is hy great, want hy verskaf radiokies en al sulke goed. Maar eintlik is hy useless. Sal nie met so ou werk nie, hy is 'n rugsteker. Hy kan nie saamwerk nie. Sit op sy eie stront op. Maar ek wil nie daaraan dink nie, dit was in 2023 se stories. En dan gaan my kamera draai en gaan ek gou vir julle iets wys. Hierdie is nie 'n volledige blad nie, maar kyk gou. Hierdie is een van die dinge wat ons gedoen het. En let op, ek gaan gou vir julle hier so iets wys. Hierdie is na aanleiding van die ou boererepublieke, het ons by hierdie gedagte gekom, van Nieuw Stelleland. Nou kom ek scroll 'n bietjie verder af. Hierdie is die, goeiemôre Amanda, hierdie is die Nuwe Vryheid. Ook na aanleiding van boererepublieke. Maar boonbehalwe dit is hierdie gedeelte wat ek nou hierso gemerk het. Hierdie is as gevolg van Piet Retief se traktaat. Maar soos ek vir julle gister vertel het van, hierdie groep, die Amatlubi, hulle soek hierdie hele gebied hierso. Dit is eintlik ons gebied, dit is nie hulle gebied nie. Hierdie groep het uit vrees vir hulle lewens weggehardloop vir die Zulus af. En ons sal net, Pierre, goeiemôre, ons sal net vir hulle hierdie stuk grondgebied teruggee, na onderhand, nie hierdie stuk nie, net daai stukkies.
Net daai stukkies, dis al, na onderhandeling. En hulle sal dit moet beheer, want hulle gaan 'n probleem hê. Hulle gaan 2 stukke grond hê, een daai kant en een die kant. En hulle gaan dit moet govern, soos hulle sê. Moet regeer. Hier sal ek net vir julle wys. Ek gaan dit probeer groter maak, so net so 'n sekonde. Ok, ek kry dit reg om 'n bietjie groter te maak. Oeps, daar is ek nou te veel. Alright. Kom ek bring hierdie selfoon so klein bietjie nader. Hierso kan julle sien. Hierdie gebied hierso. Hierdie Perspink gebied hier aan die bokant van KwaZulu-Natal. Dis 'n stukkie wat die Zulus nie wou gehad het nie en wat hulle vir die boere gegee het. Die boere sou 'n buffer gewees het tussen die Zulus en die ouens hier in die Mosambiek wêreld. Hierso Natalia Republiek is wat die boere gehad het voordat die Engelse weer ingekom het en dit 8 van hulle gevat het. Hierso was Griekeland oos gewees, Armkok se gedeelte, Philippolis en Griekeland wes. Kan julle sien dat hierdie stuk grondgebied val hierso in die Vrystaat. En hierdie stuk grondgebied val hierso na die noordweste se kant toe, alhoewel hierdie boonste gedeelte is ook noordwes. So hierdie is miskien meer net wes. Maar kyk hierso. Hierso het jy Goshen gehad, 'n republiek, en daar het jy Stelleland gehad. En hierdie gedeelte wat ons nou hier in Engels geskryf het, want die ou wat hierdie kaart opgetrek het, was 'n Engelsman. Die Verenigde State van Stelleland. Dit is wat Stelleland en Goshen later toe saam gedoen het. Maar die Unie het later sy ontstaan gehad, en die Unie het hierdie swart gebiede hierbo, Wendaland, Periland, en die Chongas en die Ndebele hierbo, het die Unie maar net geabsorbeer, net gevat, en nie vir hulle 'n katse kans gegee om enige sê te hê. En so kan ons deur die kaarte gaan. En ek kan hierdie goed vir julle wys. Ek het nie 'n probleem om hierdie goed vir julle te wys nie. Ek het nie 'n probleem om hierdie goed vir julle te wys nie, sodat ou kan die waarheid praat. Ons moet die waarheid praat. Ons het nie die hele grondgebied gehad nie. Ons het nie. En daar is soveel aanduidings in die geskiedenis waar Afrika grondgebiede oorgegee het vir die boere vir beskerming. En hulle het nog steeds hulle eie grondgebied gehou. En deur die Unie, deur die Engelse, het hulle net besluit, luister, die Suid-Afrika is slawe en klaar. En hulle het nie 'n duiwel omgegee met wat hulle doen met daai ene nie. Hulle het nie 'n duiwel omgegee nie, man. Ek wys julle gou iets. Ek moet net gou dit vinnig hier optrek. Ek behoort dit te kry. Laat ek net gou hierso. Hierso. Waar is my maps? Hierso. Ek gou vir julle iets hierso wys. Ek moet dit net kry. Ok, ek kan hierdie een vir julle oproep. Kom ek roep hierdie een gou vir, omdat ek nou praat oor Natal. Dis alles hierso in verskillende, elke area het sy eie leer met kaarte in. En ons het hard gewerk aan die flipping goed, man. Maar kom ek kyk of ek net gou vir julle een kan opbring. Ek kyk gou so na die noordweste. Ja, hierso, kom kyk gou hierso na die noordweste. Kom ek draai gou weer die kamera. Kom ons kyk gou hierso na die noordweste. Kom ek wys julle gou iets hierso. Kom ons vat gou hierdie ene. Hierso kan julle sien. Ek kan groter kry. Hierso kan julle sien, hierdie was Bophuthatswana. Né? Kan julle sien wat verwoerd gedoen het hierso? Nee, dan maak ek hom soms so groter. Hier's 'n gedeelte, hier's 'n stuk, hier's 'n stuk,
Hier's 'n stuk, daar's 'n stuk. Hierso is Pretoria en Johannesburg. Daar's Rustenburg. Jy sien hoe die stukkie hier om Rustenburg uitgewerk is. Brits. Sommer 'n hele baan hierdeur by Brits. Groot Mariko, Zeerust, Swartruggens. Dan het jy Mafeking hier binne, net hierso. Dis Mafeking in hierdie gebied. Dan het jy Stella, Sannieshof, Delareyville, Vryburg. Dan het jy weer hierdie gedeelte hierso, maar kyk waar lê ons dorpe. Kuruman. Jy sien daarso, Kuruman. En dan hierso, ek dink hierdie is Taung, as ek reg onthou. Hierso is Hartswater, Christiana en so aan. Kan julle sien die plan wat Verwoerd gehad het? Breek hulle op. Breek hulle op, gee vir hulle grond. Verwoerd het geweet, dis hulle grond hierdie. Maar sy gedagte was, breek hulle op in stukke. Dan kan hulle niks maak nie. Baie mooi idee om vir mense grond te gee, maar 'n baie swak idee om alles op te breek. Nou kyk nou na hierdie kaart. Dis al daai stukke, plus die in-betweens. Hierdie hele grondgebied word deur die Bafokeng Royal House aangevra. Hulle lê klem op hierdie hele stuk. Geskiedkundig. Hierdie hele grondgebied. Daar verdwyn Rustenburg en Zeerust en al daai dorpe wat ek vir julle gewys het. En dit word deel van hierdie konglomerasie. Gaan ons dit so vir hulle gee? Nee, ons gaan nie. Ons gaan nie. Ok, goed, dat ek het nou net hierdie nou weer toemaak hierso. Ons gaan nie vir hulle gee nie. Dis hoekom ons maak maar hierdie enetjie oop hierso. Dis hoekom ons uiteindelik by hierdie gedeelte gekom het. Hierdie oranje gedeelte is deel van hierdie wit gedeelte hierso. Julle sien, dis daai groot gedeelte wat hulle wou gehad het. En ons sê nou vir hulle, omdat julle hier bly hierso, hier teen Botswana, is ons bereid om hierdie stuk deur onderhandelinge, dis eintlik ons sinne, want ons dorpe is daarso, maar deur onderhandelinge sal ons vir julle hierdie stuk hierbo 'n deel maak van daai stuk daar, want julle is reg teen Botswana. En as Botswana inval, luister mooi na die gedagte, by die federale alliansie, dan kan hierdie Tswana-land kan dan 'n staat word van Botswana. 'n Staat binne in 'n staat. Dit kan dit word, as hulle wil. 'n Staat binne in 'n staat, en hulle word deur hulle eie Botswana of Tswana koning gebeheer. En ons het nie daai pyne nie. Dit is net alliansie vir handel en beskerming en al daai tipe van goed wat belangrik is dan. Soos julle kan sien, dit is nie ons heinig by môre. Ons doen nie duimsy goed nie. Ons gaan stel ondersoek in, ons kry die regte antwoorde en ons maak die korrekte beplanning. Dit is wat ons doen. Dis wat ons doen. Sodat ons kan kom by die plek waar ons regmatige grondgebied het. Dit is so eenvoudig soos dit. Die middelgroep, die groot groep, wag vir 'n man in brein. Daai ander tweede kleiner groep hier op die regterkant waarvan ek gepraat het, daai ouens wat gevaarlik is. Daai ou dink hy's die man in brein. Nee. En die laaste klein groepie, hy het nie 'n idee nie. Staan julle hoe dit werk? Dan die ouens wat grade ontvang het, soos professore en daai ouens, die ouens wat links is. Hulle is jou 44 beter einders, daai tipe mense. Hierdie sogenaamde idols, sangers en al hierdie goed. Wat dink dat ons lewe nou in hierdie absolute paradys, wat hierdie gemorsie bo kan ons koppe aanbetref. Daai ouens, nee, het ook 'n opinie gevorm. Daai linkse opinie, nee, sal hy aan vasklou soos 'n wat se naam man, julle ken al die idiome. En hy sal nie los nie. Sulke mense moet gehanteer word met 'n sweep. Hoor wat ek vir julle sê. Dan die ander ouens,
Die ouens wat ingenieurs is in daai tipe goed. Hy wil net sy job doen en hy wil 'n nasie bou. En hy gee nie regtig om wat hier in die middel gebeur nie. En hulle is van uiters belang vir ons land, uiters belang. So dit is waarmee ons sit. Jy het die middelgroep wat jou nie gaan beledig nie, maar jy het daai twee ander groepe wat die hele tyd vir jou sal sleg sê. En sê jy weet nie wat jy doen nie. Maar hulle het nie 'n plan nie. Hulle het nie 'n idee nie. Verstaan julle hoe die goed werk? Nou om terug te kom by 'n laaste punt wat ek wil noem, die VN se besluit oor die boeremag. As ek nou, waar het ek het nou gehad? Ek het dit nou hier sommer gehad. Het ons mos nou die VN se besluit oor die boeremag gedeelte. En Ramaplakkertjie sit met 'n tamaletjie. Want indien hy nie hierdie ouens kompenseer nie, soos Lets en al hierdie mense, dan is sy stem aangaande Israel, daai kant, van niks werd. So hy moet doen wat hierdie ouens sê. Kyk nou of ek net dit kan, wie hy hier optrek, hier soos dit, ja. Gister hierdie ou, nee, hierdie flippin oud kop. Ok, dis nou nie daai ene nie, maar kyk nou wat sê hy hierso. Kyk wat sê hierdie Ramaplakkertjie. Ek gaan dit vir julle in Engels sê. Says the TRC was not enough. The Truth and Reconciliation Commission was not enough to heal the wounds of past injustices. Dis nou al 30 jaar terug. But rather the beginning of a long-term process to ensure healing. Ag my magtig man. Die oudkoppies van vandag is 35 jaar oud, hulle weet nie eens van die struggle nie. No amount of money or groveling can ever make a black grateful, sê hierdie skrywer. An outstretched black hand can never be filled. En dis 'n waarheid. Sy so staan met sy handjie. Jy kan nie die hand vol maak nie, as jy manier nie. Hy moet gedwing word om te werk. Hy moet gedwing word. Wat sê die Bybel? As jy nie werk nie, kan jy nie eet nie. Dit is net hoe dit is. Maar aangaande die boeremag gedeelte, waar het ek nou daai stuk gehad? Het sal nie by disclose wees nie. Waar het ek het gehad? Ek het dit nou net... Nee, dit sal nie daar lê nie. Maar in elk geval, aangaande die boeremag gedeelte, Ramaplakkertjie sal vir hulle moet betaal. Hy sal moet. Hy sal moet van hy gesteelde geld uithaal en hy sal moet vir hulle betaal. Hoopelik betaal hy hulle genoeg sodat hulle vir ons kan ondersteun om te doen wat ons moet doen. Want hulle idee, hulle plan was totaal en al chaoties en anarchisties en wat ook al. Dis wat dit was. Dit was daai groepie, wat ek julle vertel het, daai gevaarlike groepie. Hy het 'n plan, maar sy plan is so flippend onredelik en gevaarlik, dat hy al daai mense in die moeilikheid gebring het, met daai simpel plan. Jy gaan maak nie mense seer nie, man. Jy blaas nie brûe in geboue op om jou punt te bewys nie. Jy kap die slang se kop af, dis wat jy doen. Maar in elk geval, indien Ramaplakkertjie nou nie regkom wat daai goed aanbetref nie, dan enige sê wat hulle die afgelope paar jaar gedoen het, wat Israel aanbetref, val totaal en al uitmekaar uit. En daai lot draai ook hulle rug op hierdie giftige regering. Hierdie gemors wat hier bokant ons koppe is. So hy moet dit doen. Hy het nie 'n keuse nie. En dan gaan ek eindig, dit is nou die 4 minute oor 8. Ek weet nie of julle gesien het Iran se 10-punt plan om die oorlog te beëindig nie. Maar hulle punt nommer 3 en 5. Punt nommer 3 en 5, daai kite gaan nie vlieg nie. Die aanvaarding van die Iran verrykingsplan, daai ene gaan nie vlieg nie. En 5, die IAEA, weet julle wat dit is? Dis die ouens wat die kernkrag en die goed ondersoek.
hierdie ouens moet hulle resolusies lig teen Iran. Daai kite gaan ook nie vlieg nie. So hoe lank gaan daai oorlog aanhou? Hulle sê dat Trumpie wou die plek met 'n kernbom uitgewis het. Hy wil so graag sien hoe ontplof hy ding. Daai man is 'n gevaarlike man, daai man. Belangrik vir ons tyd, maar gevaarlik. Goed, so wat die federale alliansie aanbetref, julle kan sien dat ons is besig. Ons is nie besig om na ons te praat nie. Ons doen die regte ding en ons hoop en bid dat ons die fondse sal kry. En ek het nou my deel gedoen en ons loods dit môre en ons gaan kyk of hierdie ding of hierdie kite lekker gaan vlieg en as hy lekker vlieg, nee. Dan doen ons alles self van die federale alliansie se kant af. Alles self. In elk geval. Ons is vryburgers, man. Ons is boer-Afrikaners. Ons weet wie ons is. En ons weet wat ons moet doen. En saam met God maak eendrag mag. Daar is nie 'n ander manier nie. Dit is net hoe dit werk. Baie geseënde dag vir julle. Mag julle alles regkry wat julle moet regkry. Doen goed en wees veilig. Alles wat mooi is.